geïmplementeer het en begin implementeer het na Desember. Hier om en by 20 Desember laas jaar, toe gaan sit hy op Klaas Schwab se skoot. En toe hy daar wegstap, want hulle is dik vrinne, toe teken hy die expropriation without compensation law. En hy bly stil daaroor, totdat die 30 dae verloop het, en toe sê hy dit, want dit moes eintlik gepromulgeer gewees het, dit moes eintlik in die government gazette gewees het. En dit het alles te doen met die Great Reset agenda. En Cyril Ramaphosa en sy maatjies het die land leeg gesteel. Wat beteken, hulle het geld nodig, want hulle gaan nog steel. Niks gaan verander nie. Hulle het hulle self uitverkoop aan die highest bidder, wat op hierdie stadium die Europese Unie is, en die Wêreldbank, en die Joodse bankiers, en so aan. Ou Cyril Ramaphosa leen 2,1 miljard rand per dag, gaan soek dit op die internet as jy my nie glo nie, om sy amptenary te betaal, sy polisie, sy weermag en SASSA uitbetalings te doen. Hierdie swart regering sit met sy vinger in sy neus, en hulle het nie die vermoë, want hulle is gam het nie die vermoë om 'n samelewing op te rig en in stand te hou nie. Hy kan nie eers infrastruktuur in stand hou nie. As jy hom los, bly hy oor 100 jaar in 'n modderhut. Kyk mooi lyk Zimbabwe. As daar nie van iewers af geld bly invloei nie, kan hulle nie oorleef nie, en kan hulle nie in mag bly nie. So, hulle moet die 80 miljoen swartes in die land, moet nie vir my sê, daar is nie 80 nie. Daar is meer as 10 jaar laas 'n sensus gehou in hierdie land. Hulle het geen idee hoeveel is daar nie. Toe het hulle gesê 55 miljoen 60. En die spoed wat hulle instroom, kan ek vir jou sê, ons is naby aan 80 miljoen. So enige ou wat vir my wil sê, dit is nie so nie. Hy moet maar sy bewyse bring. Ek wil graag sien. Ja, Etienne verstaan glad nie waaroor dit gaan nie. Etienne het geen idee wat in Openbaring 6 staan nie. Wat ek besig is eintlik om te verduidelik nie. So Etienne dink, hy gaan een môre opstaan en die wêreld geëindig. Nee Etienne, moenie 'n sot wees nie. Alles het 'n aanloop. So, en die aanloop is baie duidelik in terme van die natuurrampe. So Deborah kan nie vandag vir Etienne reg help nie. Etienne moet go educate himself, please. Go educate yourself. Want die oomblik as jy jou mond oopmaak, dan kom ons agter watter sot is jy. Nou ja, die mense moet nie vir my kwaad raak, omdat ek vanmôre harde woorde het nie. As jy nie daarvan hou nie, beweeg aan. Delete die video, have a life, gaan aan. Maar om terug te kom na die probleem toe. So Cyril Ramaphosa het uitverkoop aan die highest bidder, wat die oorwegend die Europese Unie is. Die Europese Unie het baie geld beloof. Die Chinese ook, want almal soek 'n slice of the pie. Maar daar's groot geld beloof deur die Europese Unie vir sogenaamde jabs, die implementasie van 'n jab-stelsel. Gaan kyk mooi wat het hulle daai tyd gesê. En dan die ander ding is, hulle soek hierdie renewable energy sources, en dan is dit maar die implementasie van die Great Reset. Daai koekie met die blonde hare, ou Ursula von der Leyen. Nou sy is, ek neem aan sy is 'n Jood, want sy het onlangs gesê, sy is seker 'n Jodin in disguise, want sy het onlangs 'n baie interessante ding gesê, toe sê sy, Europe werk by the values of the Talmud. So, sy sê nie, Europa is gebou op die fondasie van Christendom nie. Hy is gebou op die fondasie van die Bybel nie. Want dit is nie meer so nie. Hulle het dit verander na die values of the Talmud. Wat beteken, hulle is besig om 'n stelsel te implementeer waar volgens die westerse wêreld ondergeskik sal wees aan die Joodse stelsel. Dit is waarheen ons op pad is. Klaus Schwab se mamma was 'n Jodinetjie. Soros is 'n Jood. Bill Gates is 'n Jood. Die Rockefellers is Jode. Rothschilds is Jode. Noem dit, dan weet ons waar dit is. Reg. So, daar's hierdie nuwe stelsel wil hulle inbring. Jy kan daai stelsel net inbring wanneer jy chaos het. So, die plan is om die hoenderhen wat die goue eiertjies lê, moet jy nou slag. Naamlik
die wêreldekonomie, maar ook Suid-Afrika. Suid-Afrika is vir hulle 'n toetssteen. Dit is 'n pilot project wat hulle hier in Suid-Afrika van stapel gaan stuur. Die ander een was in Australië tydens die COVID-stelsel, toe hulle daai lot almal gejab, 95% van daai mense het almal die jab gevat. So, hulle het baie suksesvol daar geïmplementeer, lockdowns, die ouens se regte weggevat, hulle het jou reg weggevat om vrylik asem te haal, om deur vir jou te sê jy moet 'n maskertjie dra 24/7. Hulle het jou reg tot vrye asemhaling het hulle weggevat. Dit is die toppunt van aan bande lê, dat jy nie eers die reg het om vrylik asem te haal nie. En hulle het dit met groot sukses gedoen in Australië. So wat gaan hulle hier in Suid-Afrika doen? Wel, hulle gaan die res van die Great Reset implementeer. Die Central Bank Digital Currency. Hulle gaan al daai hele dinge gaan hulle implementeer hier. Want Cyril Ramaphosa het die laaste 6 maande 'n aantal wette na vore gebring. En ek weet nie eens wat is almal nie. Ek vang hulle net soos hulle partymal by my verbykom. Om hierdie eise van die Europese Unie hier by ons te kom implementeer. Die Europese Unie werk saam met die Vatikaan en met die Jode. So dit gaan oor hierdie nuwe Joodse stelsel, Central Bank Digital Currency, daai stelsel wat geïmplementeer moet word. Maar dit is meer as net dit. Dit gaan oor die hele Great Reset stelsel, die sogenaamde values and sustainable goals and whatever. Dit is 'n groot klomp twak wat hulle aan jou verkoop, want dit met hom lyk of hulle iets uitgedink het, verstaan jy? Vir die eise wat hulle stel. En baie mense val daarvoor. So, hulle het 'n aantal probleme wat hulle begin vir ons gee. Die een is die uncontrolled immigration. Die tweede een is global solutions for global problems, waar hulle natuurlik die probleem veroorsaak. En dan die climate change policies. So, die hele ding van die begin af was, daar mag nie borders wees nie. Veral nie by die blanke lande nie. Is interessant, niemand karring met Kenia en DRC en Rwanda en verduidelik vir hulle mag nie borders hê nie. Maar die blanke lande mag nie borders hê nie. Die Amerikaners moet hulle grense oopgooi. Dieselfde met die Kanadese, dieselfde met Brittanje, Europa, Ierland, Skotland. En want dit gaan oor die aanslag op blanke Israel. Israel is die blanke westerse nasies. En wie sit daar agter? Die Joodse stelsel. Die Jode, hulle sit agter hierdie stelsel. Hulle is ook openlik daaroor. Hulle sê dit openlik. Jy mag nie vir die Joodse staat sê, hulle moet hulle grense oopgooi, of hulle moet hulle grondgebied deel met die Palestynë nie, maar daar word vir die blanke gesê, julle moet julle grense oopgooi, en julle moet julle welvaart deel met al die ander volkere in die wêreld. Julle wat blankes is, mag nie die reg hê om homself te regeer nie. Mag nie die reg hê tot blanke skole nie. Mag nie reg hê om Christendom in sy skole te hê, en sy eie kerk en sy eie woonbuurte nie. Maar die nie-blanke volke mag almal die reg hê. Die islamitiese volke mag die reg hê, en die Jode mag die reg hê. Maar ek en jy wat blank is, ons mag dit nie. En die Jode is baie openlik. Hulle sê nou, die antisemitisme in Amerika, die antisemitisme, gebruik hulle nou in dieselfde sin met white supremacy. Nou die dag was dit in die parlement, toe, in hulle regering, ek dink dis daai, sy Schumann, kan nou vergeet wat die man se naam is, hy en hierdie ander Levine, het dit openlik gesê, toe sê hulle die white supremacy en die antisemitisme in Amerika is nou by verskriklike proporsies, en dit moet nou aan bande gelê word. So, dit is waaroor dit gaan. Dit is waarheen, dit word openlik gesê, dat die blanke wat begin opstaan vir sy regte, en sê maar ons word verdruk, en kyk wat word van ons weggevat, dit is lankal by ons, kyk Suid-Afrika was die pilot project, hulle het dit in 94 gedoen, toe sê die hele wêreld, amen, dis 'n goeie idee, nou dat dit met hulle lande gebeur, nou is dit 'n krisis, nou is dit 'n drama, nou is daar opstande, en 100,000 mense march in Brittanje, en die Ire brand al wat 'n ding is, daar's groot dramas. Want die multiculturalism wat hulle aan ons verkoop het, die werk toe nou nie so lekker nie.
Want die plan was om blanke Israel toet en taal te verwoes. En dit is waarvan die Bybel praat as hy praat van Jacob's troubles, die benoudheid van Jakob. Reg. So, dit is hoekom jy die uncontrolled immigration kry. Want die derde wêreld moet geskei word na die eerste wêreld toe, sodat almal grys en koffiekleurig kan wees, sodat hulle maklik beheer kan word. Want die blanke is nasionalisties, hy wil sy eie behou, maar hy word nie die kans gegee om sy eie te behou nie. Hy mag nie sy eie taal hê, sy eie kultuur, sy eie geskiedenis, en hy mag nie ras-eg wees nie. Dit het hulle teen hom. Hulle wil hom vermeng, verbaster, as hom nie kan verbaster, die gaan hom vermoor. En dit is wat ons gaan sien, Europa kan nooit meer gered word nie. Britannië kan nie gered word nie. Skotland weet ek nie. Ierland gaan iewers along the way, gaan hulle kop uitsteek en is iets wat sieners sê. Ierland gaan homself onafhanklik verklaar en hopelik van daai klomp migrants ontstaan raak. Canada gaan sink. Wat hierdie dinge betref, onder migrasie, migrants. Dieselfde, Amerika kan nie meer gered word nie. Australië sal 'n Chinese kolonie word. So enige ou wat dink, daar gaan nog blanke lande oorbly in hierdie wêreld in die volgende 30 jaar, 20 jaar, 15 jaar, daai ou rook sy sokkies. En dit het alles te doen met hierdie stelsel wat hulle begin implementeer het. So die problems van die third world countries het nou die problems geraak van die first world countries. En nou kom hulle met die storie van global solutions for global problems. Menende een wêreldregering om al die probleme vir ons op te los. Die one world government gaan al hierdie moeilikheid oplos. Hulle gaan niks oplos nie, hulle is 'n klomp parasiete, hulle is bloedseiers. Hulle gaan niks oplos nie. I promise you today. Ons is op pad terug na 'n tydperk van 'n feudale stelsel waar die Vatikaan regeer het vir 1260 jaar. Jy kon nie eens jou brood bak in jou eie oond nie. Jy moes die oond huur by iemand. Ons is op pad toe. Wat het hy gesê? You will own nothing and you will be happy. So waar kry jy die goedjies? Waar kry jy ketel? Waar kry jy oond? Ag, jy gaan hom hier by die staat. Jy gaan hom hier by die staat. Dit is waar hy net op pad is. En dan het hulle vir jou 'n probleem gecreëer. En die volgende probleem is climate change. So die climate change storie, die climate policies, en daar's nou climate change, eers het hulle gesê dis global warming, toe kom hulle agter maar daai leen werk nie, en toe begin hulle sê maar dis climate change. Nou climate change is so oud soos die mensdom. Daar is nie 'n climate change op hierdie stadium op die aarde in so 'n mate dat ons kan sê ons wel die produksie van kos is nou in gevaar nie. Die produksie van kos is nie in gevaar nie. Inteendeel, God sê daar in Genesis, na die vloed sê hy sê, die tydperk vir saai en oes sal nie weer ophou nie. So, hierdie hele idee dat daar climate change is, en nou is ons in gevaar, en wat gaan ons maak as die klimaat nou, as die somerstemperatuur 1 graad styg, of, dis 'n grootse klomp twak, daar is nie so iets, dis 'n leuen. Nou ja, so, praat jy oor hierdie leuen, dan sê hulle, wel, jy's besig om teen die narrative te praat, dis so as jy oor die jabs praat, jy praat teen die narrative, ons sluit ons jou toe. Dit is waar ons op pad is. Daarom gaan hulle vryheid van spraak heeltemal wegvat. Reg. So, die volgende ding is, hulle soek 'n sogenaamde one humanity. Al wat dit beteken is, hulle soek 'n koffiekleurige groep mense met geen identiteit nie, geen geskiedenis nie, geen geloof nie, geen etnisiteit nie. Dit moet 'n mengelmoes wees, want dit is makliker om daardie mense te beheer. So 'n groep mense het geen identiteit nie. Hulle is geneig tot bendevorming, en want dit is waar hy sy identiteit kry. Hy het nie identiteit in sy geskiedenis nie, want hy het nie geskiedenis nie. Hy kom van 'n mengelmoes van iets af. So dit is waar ons op pad is. Dan is dit die rules-based order. Wat is die rules-based order? Beteken daar's nie meer wette en human rights nie. Dis 'n rules-based order, wat op hulle reëls werk. Nie jou reëls nie, nie jou human rights nie, nie 'n grondwet nie, nie 'n First Amendment en 'n Second Amendment soos in Amerika nie, is gone with the wind. Daai skip het geseil.
Hulle gaan dit wegvat, hulle is klaar besig om dit weg te vat. Ek het vir julle verduidelik, R2 is die wegvat van jou regte. Menende, wel, ons gaan vir jou sê, ek sien as ouens wat klaar op die stelsel, mense moet nou boetes betaal, waarvoor hy nie eers 'n boete ontvang het nie. Hulle gee net om 'n boete. As hy weer iewers kom en sê hulle wel, jy kan nou nie jou lisensie hernie nie, want daar's 3 boetes uitstaande. Maar jy het nooit die papiere gekry nie, jy het nooit die boetes gekry nie, hulle sit hom net op die sisteem, want dit is 'n manier om jou uit te suig. Dit is 'n manier om geld te kollekteer. Die stelsel van dagvaardigings en vertoë, en ons gaan nou hof toe, daai stelsel uit die bus uitgeval. Ons is nou by rules-based order, wat gaan beheer word deur AI en algorithms. Dit is waar ons op pad is. Reg. En dan geen wette, geen beskerming vir die individu nie. Om presies te wees, volgens hulle is ons nie mense nie. Ons is cattle. En as hulle begin met hulle gene therapie, so dat hulle vir jou wil inspuit, wel dan kan hulle jou patenteer, want dan hulle jou genetika verander. Soos wat hulle gedoen het met die GMO saade ook. Die geneties gemodifiseerde saad behoort aan wie ook al. En laat jy nou laat daar nou so enetjie iewers by jou op 'n manier opkom. Dan wil hulle jou aanslaan vir dit, en jy is dan die krimineel, wat jy het hulle goed gesteel. Dit het gebeur in Kanada, waar hulle dit met 'n boer gedoen het, met hierdie, ek dink is hierdie canola seeds, en hy moes veg, hulle wou sy grond gevat het, want hy het nou hulle goed gesteel, want daar het van daai saad opgekom op sy grond, maar is gepatenteer. So, dit behoort aan daai ouens, en dit gaan hier oor, want dit sê die Bybel sê, jy kan nie genetika gaan verander nie. Jy kan nie dit doen nie, jy mag dit nie doen nie. Die genetika moet daar bly. Daai verbastering en genetiese modifikasie moet nie gebeur nie. Hy sê dit pertinent. Elke spesie by homself. En op 'n stadium in Suid-Afrika was dit normaal. Daar was 'n interessant, lank terug op 50-50 was daar hierdie stukkie in die program, waar die ouens gepraat het oor, hulle kom by 'n watergat, en toe hulle mooi kyk, toe sien hulle, daar's 'n bok daar, wat hulle nie mooi ken nie. Hulle weet nie waar die bok vandaan kom nie. En toe hulle die bok mooi bekyk, toe sien hulle, maar die bok is 'n basterbok. Dis in 2 boksoorte was daar verbastering gewees. Toe hulle almal geïdentifiseer, het almal uitgeskiet. Want hulle wil anders sal dan van hierdie 2 spesies niks oorbly nie. Verstaan julle? So ons het dit gedoen. Dit was normaal. Reg. Nou, kom ons gaan verder. Reg, dan die volgende ene is, saam met die AI en die algorithms, sal die depopulation agenda natuurlik inkom. En ek wil praat by die humanity, is dit die GRIN technologies. Wat is hierdie GRIN technologies? GRIN staan vir genetic modification, gaan oor die genetika. Die R staan vir robotics, die I staan vir artificial intelligence, en dan die N staan vir nanotechnology. Klein robotiekies, en so klein, hulle kan hom inspuit in 'n aar. Dit is waar, en is dit op pad. So die humanity waarvan hulle praat, is hierdie GRIN technologies, wat gepatenteer is by hulle. Die humanity het niks te doen met God nie. Hulle wil daai hele storie wegvat. Hulle sal die aarde beheer, en die humanity sal wees iets wat hulle gecreate het. Dis hulle langtermynplan. Nou ja, God gaan dit nie toelaat nie. Hy gaan die aarde kom verwoes. Hy het dit gesê, hy gaan dit doen. Want hulle is besig om 'n toring van Babel, daar te stel. So wat gaan God doen? Wat het hy laas gedoen? Hy het hulle taal verwar. Nou ja, dit vat hulle toe, hoe lang? 4000 jaar. Ja, 4000 jaar. Om by nou se punt uit te kom, om weer 'n taal te hê. Hulle soek 'n taal, waarmee hulle die wêreld kan verenig. Wat is die nuwe taal? Is die nulletjies en enetjies op 'n komputerskerm. Dit is die nuwe taal. En hy gaan dan oor in 'n stelsel van, hy gaan dan oor in 'n stelsel van artificial intelligence en algorithms. Dit sal die nuwe taal wees. Reg, dan gaan ons kom by micromanagement.
Micromanagement het te doen met 15-minute cities, central bank digital currency. Hulle gaan die vleis vir jou print en jy sal dit eet, of hulle maak dit van goggas of wat ook al. Die predictive policing, die biometric ID, kom ons praat 'n bietjie oor dit. En dit het baie te doen met wat ons deesdae sien. Ons sien dat hulle die eiendomsbelasting begin opstoot het. As 'n regering bankrot is, dan stoot hy die eiendomsbelasting op. Die enigste manier hoe hy dit doen, is hy moet jou huis hoër waardeer. So nou waardeer hulle die huise hoër. Hier in ons omgewings, wat hulle gaan doen het, hulle het plotte, het hulle gaan herwaardeer, hersoneer en gesê, hy is nou residensieel, hy is nie meer plot nie. En daai mense se eiendomsbelasting het van 600 geskuif na 2600 'n maand. So ou moet nou mooi gaan dink. So daar's geen waarde toegevoeg tot jou eiendom nie, maar hulle gaan nog steeds die bedrag opstoot, want dan is die eiendomsbelasting meer. En die plan is eintlik om op hierdie manier jou te expropriate van wat jy het. So dis 'n maklike manier om eiendom en grond te steel. Daar in Hollywood, daar in Hawaii het hulle dit gedoen met daai groot ding wat die strale uit die lug uit doen, dis 'n drone. Ek wil nie sy naam nie noem nie, want dan tel hulle dit op die stelsel op. Maar waarmee hulle vuur uit die hemel, want dit is wat die Bybel sê. Die Bybel sê, die antichrist het hierdie mag om vuur uit die hemel te laat neerdal op die aarde. Nou wat is dit? Dit is hierdie laser ding wat hulle so laat vlieg, dan hang hy so in die lug, hy het 'n naam, en dan van daar af steek hulle groot areas aan die brand. En dan brand alles af, alles behalwe dit wat blou is. 'n Blou dak brand byvoorbeeld, 'n blou sambreel brand nie, 'n blou kar brand nie. Maar al die ander goed om dit brand. Die boom brand nie, die boom staan daar, hy maak keer niks. Maar die res het aan die brand gestaan. En dit het te doen met hierdie lasers wat hulle so uit die lug uitkom. Die elektriese strale van die dood, praat siener daarvan. So, met die gevolg is, HAARP het te doen met weather modification. Dit is weather warfare. Maar wat ek nou wil sê is, so, wanneer hulle so 'n area verwoes het, wat doen hulle met hom? Hulle kan hom hersoneer. Hulle kan die 15-minute city implementeer. Verstaan julle wat ek sê? Nou dieselfde met hierdie hoë eiendomsbelastings. Op 'n stadium kan jy nie betaal nie. Nou as jy 100.000 in die rooi, nou wat doen hulle? Hulle verkoop jou eiendom op veiling. En die ontwikkelaars, die swart ontwikkelaars, die black economic empowerment, die black elites, hulle koop dit. Hulle koop die eiendom. En dan kan hulle hersoneer, en dan sit hulle die woonstelletjies op, en as jy nog oorleef het, tot jy sal in so 'n ou klein hokkie gaan bly. Dit is waarheen ons op pad is. Nou dit het te doen met die 15-minute cities. En dan sal jy sal in daai 15-minute city wees, en jy sal, daar's nie vervoer nie. Jy loop waar jy wil wees, want dit is 15 minute. Dit is 15 minute van alles af. In Amerika het die argitekte vreeslik begin hou van dit. Hulle bou nou areas waar daar nie eers plek is vir 'n kar nie. So, in een area is daar nou 'n eetplekkie en 'n haarkappery en whatever. En die plan is in elk geval, daar sal nie kinders wees nie, dis die plan op die tafel, so daar moet nie plek gemaak word vir groot areas en speelparke en groot huise waar kindertjies kan woon nie, want jy sal bly in 'n klein hokkie, dis waar ons op pad is. Goed, dan hierdie vleisfabrieke. Onthou, landbou kan nie gebeur nie, want landbou is deel van climate change. Landbou, die rede, hoekom daar nie landbou mag wees nie, want die koeie se mis, dit wat die koei uitpoep, is nou 'n probleem. The cow farts noem hulle dit. Dit is nou 'n probleem. So, dan moet van die koei ontslaag geraak word. Dit wat God gegee het vir ons, om te eet en te leef van, dit mag nie gebeur nie. Want hulle is deel van die gevalle engelestelsel. Dit is almal Nephilim, hierdie Nephilim topstruktuur.
hulle sal vir jou kos voorsien, van genetic modified whatever, of het karton is, en of het mens genetika is, of wat ook al. Hulle gaan dit vir jou voorsien, jy sal dit eet. Reg, en dan begin die volgende is die predictive policing. Wat is hierdie predictive policing? Ek gaan kyk hoe laat is dit. Predictive policing is wat jy sien in daai fliek Minority Report van Tom Cruise. Ek het dit baie jare terug gesien. Ek sal aanbeveel, gaan kyk 'n bietjie daarna, want dis waar ons op pad is. Dis reeds in sekere areas in Amerika geïmplementeer. Predictive policing. Menende, op grond van wat jy sê op Facebook, op grond van die videoetjie wat jy gekyk het, op grond van die webbladsy wat jy gesien het, op grond van die boek wat jy gelees het op die internet, die artikel wat jy opgesoek het, gaan hulle nou bepaal, jy's eintlik 'n probleem, en jou kans om 'n misdadiger te word is 80%. So wat ons gaan doen is, ons gaan jou nou al vang en toesluit. En as jy dink, dit gebeur nie, ek het vir jou slegte nuus, ons is reeds daar. Ons is reeds daar. Gaan kyk die storie Minority Report. Daar wys hulle vir jou baie mooi. Dis die predictive policing. Hierdie Larry Ellison in die VSA, hy is deel van dit. Hy en Palantir Pieter Thiel, is albei Jode, is betrokke by dit. Alex Skarp, CEO van Palantir, almal betrokke by die ding. Reg. Die biometric ID, hulle kan niks doen sonder die digital ID nie, so hulle moet die digital ID hê, hulle moet die facial recognition hê, hulle moet jy op die stelsel gekoppel hê aan jou bestuurderslisensie, aan jou mediese rekords, aan jou misdaadrekords, aan jou bankrekords, aan jou skoolrekords, aan jou, wat praat jy op die internetrekords, waar kyk jy op die internetrekords, dankie, dit doen met die social credit score, dit is so. So, hulle moet hierdie biometric ID wil hulle implementeer. En in Suid-Afrika is dit ver gevorderd. Hoekom? Hou moet jouself die vraag vra. In Suid-Afrika is daar 2 staatsdepartemente wat werk. Vat 'n raai. Die res is in hulle moer in. Hulle werk nie. Die polisie werk nie. Die weermag is in hulle moere in. Die vloot het nie eers 'n skip om te seil nie, never mind 'n submarine. Daai admiraal is so rond, as hy val, dan gaan hy rol. Dit lyk of hy 'n wit rokkie dra op die podium. Ek het hom nou die dag gesien. In plaas van 'n suit. So, daai werk nie, die munisipaliteite werk nie, die potholes werk nie, die staatshospitale werk nie. But lo and behold, die belastingdiens werk. Die belastingdiens, SARS werk so goed, dat die laaste 2 jaar word ek geautomaties geaudit. Ek kry net so op SMS, ons het jou bankrekenings geaudit en ons skuld jou soveel of jy skuld ons soveel. Waar is die tyd dat jou bankrekords jou eie persoonlike eiendom was? Wat het geword van Poppy? Van die Poppy wet? Jou eiendom is jou eiendom en jou gesig is jou gesig en jou naam is jou naam en niemand anders kan dit loop en gebruik nie. Dit het uit die bus uitgeval. Hoekom? Ons is op die rules-based order. Dis waar ons op pad is. Waar SARS hierdie verhouding gehad het met jou, ons vra jou die inligting, jy gee dit vir ons, en ons het, hier is die papier, paper trails, en hier's my BTW, wat, it's gone. Ons kyk sommer nou wat op jou bank account aangaan. Dit is hoe dit werk nou, reg. In die ander departement wat natuurlik fantasties werk, en dit is dis het Schreiber, hy is ook 'n Jood, die DA Jode, is binne die departement van binnelandse sake. Nou, hoe op die aarde is daar 2 departemente wat werk? Die res van die staat het ineengestort. Maar binnelandse sake werk, die digital IDs, die smartcard ID, die werk, man, facial recognition, die karlisensie ding, hy werk, die boetes is nou gekoppel, so dit werk, want dis alles in een stelsel, en SARS werk, die res werk nie. Nou, hoe is dit moontlik? En dit het te doen met hierdie Great Reset stelsel. Dis hierdie geld wat Europa gegee het, en die Joodse bankiers gegee het, en te sê, ons gee geld, maar julle moet dit implementeer, hoor? Ons gaan julle wys hoe implementeer dit. Hoe gaan ons dit implementeer? Ek dink ek moet Friendly Christian 'n bietjie afhaal. Ek gaan hom mute, want hy maak 'n mens moeg. Hy wil redeneer hierso, ek weet nie.
hoekom wil hy so redeneer nie? Kom ons, ek gaan hom net mute, dat ek net kan aangaan hier. Daar is hy, reg, dan kan ek net aangaan hierso. Anders is dit so 'n probleem, reg. So, dan die volgende ding is stakeholder capitalism. Wat is stakeholder capitalism? Dis fascisme. Dis 'n vreeslike mooi woord vir fascisme. Fascisme is wanneer die regering sy bondgenootskap maak, sy alliansies maak met groot monopolie. So hy maak sy alliansies met Palantir, met artificial intelligence maatskappye, met die Stellenbosch maffia. Hy maak sy alliansies met daai groot maatskappye en hulle besluit wat hulle met jou lewe gaan maak. Waar gaan jy bly? Wat gaan jy eet? Waar gaan jy loop? Hoe lank gaan jy leef? Ons gaan nou by daai enetjie uitkom. Dit is stakeholder capitalism. Nou dit is 'n ander woord vir marxisme, kommunisme. Nou ja, dan die blockchain. Ons het klaar gesien met R2 is blockchain. Jy kan nie 'n lisensie kry nie, kan nie bestuurderslisensie uitneem nie, want weet jy wat, jy het 10 boetes wat ons iewers vir jou gelys het en wat jy moet betaal. As jy vra waar is die dagvaardiging, dan daai een wat daar agter sit, hulle gaan daar nog vervang met artificial intelligence, dan gaan ek lekker kry. Sy is so groot enetjie, dan sit sy daar, en sy weet nou nie waar die dagvaardiging is nie. Nou daai dagvaardiging moet ons 'n nommer hê. En hy moet ons ook op die stelsel wees. Waar is die dagvaardiging wat julle vir my moes uitgereik het vir hierdie boete wat jy vir my gee in 2022, want binne 18 maande moet hulle dagvaardiging uitreik. As hulle hom nie uitreik nie, dan verval die boete. Maar daar's nie, ons het daai regte is van jou weggevat. Jy is nou by rules-based order. Artificial intelligence het besluit. Reg, that's the way the cookie crumbles. Reg. Blockchain sal so ver kom, jy sal nie melk en brood en vleis en whatever kan koop bokant jou hoeveelheid wat hulle vir jou wil gee nie. En as dit van hulle afhang, sal jy glad nie eet nie. Hierdie ouens is nie ons maatjies nie. Dan die death panel. Kom ons praat oor die death panel. As jy oor dit praat, as ek video's maak oor die death panel op TikTok, dan blok hom onmiddellik. Dit terwyl Bill Gates dit by die naam noem, die death panel. Menende, op 72 of 73, dan gaan ons 'n death panel hê vir jou, en besluit, wat kos jy ons? O Here, jy kos ons baie, jy het 'n heupvervanging gehad, en jou tandjies moes gedoen gewees het, en jy het Parkinsons, en jy dra 'n doek, en ag, weet jy wat, ons kan jou nie langer onderhou nie, want ons moet 50 onderwysers op 'n ander plek aanstel. Dit is sy argument. Ek sweer, dit is wat die man sê. Dit is wat die sot sê. En dan, moet ons jou maar uitsit. Ons moet jou uitsit, vrywillige euthanasie. In Kanada het hulle die ding ver gevorder, hulle noem hom MAID, Medical Assisted, ek dink Induced Something. Dit gaan oor, mense wat skryf, jy skryf vir die staat, ek vra, kan julle my help met 'n reistool? Want my gesondheid het nou so agteruit gegaan, ek is nou op die kraanstelsel, maar ek vra 'n reistool. Hulle het 'n redelike goeie mediese stelsel gehad al die jare. Dan skryf hulle vir jou terug, hulle kan jou nie help met 'n reistool nie, maar hulle kan jou help om jou uit te sit, forever and a day. Dat jy huis toe gaan. Maar jy gaan ons te veel kos. Ons kan jou nie help met 'n reistool nie, maar ons kan jou uitsit. En hulle het dit begin implementeer by die ouete huise. Jy moet nie die nuus volg, dan gaan jy weet waarvan ek praat. Dan gaan jy dink ek is die sot nie. As jy nie weet waarvan ek praat, is jy die sot. Nee, ek nie. Ek weet wat aangaan. Ek maak dit my besigheid om uit te vind. Ek kom vertel vir jou. So, as jy nie met my saamstem nie, bring die bewyse. Reg. Iemand sê, so please look at YouTube. It's okay to pass away. It's a song specially for white children. Daar's op 'n stadium 'n baie oulike video. Dit kom blykbaar uit 'n movie uit, wat gemaak is in Brittanje. Baie interessante movie. Van die dogter wat toe verduidelik het, hoe sy nou met haar foon kan werk met haar vingertjies. Dis nou geïmplementeer hier op die vingertjies. Sy het nie meer 'n foon nodig nie. As sy wil foto neem, dan knip sy net haar oë. Dan het sy 'n foto geneem. En toe verduidelik sy vir haar ouers, is baie interessant. Sy gaan vir ewig leef. Haar ouers vra vir haar hoe? Nee, sê sy gaan haar brein upload na die cloud toe. Dan kan die liggaam ons maar gaan. Die brein is nou daar, then she lives forever.
Die leuen. Kyk, Satan het dit daai tyd ook gesê. As jy maak soos ek jou sê, né, dan gaan jy vir ewig lewe. Dis waar ons op pad is. Dan is dit die Noahide laws. Wat is die Noahide laws? Ek het al daaroor ook gepraat. Die Noahide laws is iets wat die Jode wil instel wêreldwyd. Dit sal werk op die Sanhedrin wat gaan sit in Jerusalem. Ek het vir julle gesê, die valse priesterdom is die Katolieke kerk, maar nou het hy kompetisie. Die valse priesterdom, as 'n tweede valse priesterdom wat opgerig word in Jerusalem. Die hoer van Babylon, dit is daar, die hoerstad, dit gaan nou daar opgerig word, is reeds ver gevorderd, dis hoekom hulle 'n tempel wil hê, en priestertjies en whatever, want hulle glo nie in Jesus Christus nie, hulle het nie tyd vir die Christendom nie, hulle het nie die tyd vir die Goyim nie, so, hulle laster my Jesus elke dag, dan kan jy nog sotte wat agter die Jode aanloop, en vir jou verduidelik, hulle is die uitverkore volk, jy moet regtig baie dom wees as jy dit dink. Maar die Noahide laws werk daarop dat hulle die stelsel wil implementeer. By jou 15-minute cities gaan jy dan nou hierdie stelsel hê, waar hulle kastig 7 wette hê, en dit kom van Noag af, dit het niks met Noag te doen nie, dit is nie in die Bybel nie, maar die eerste wet is, jy mag net God aanbid. Nou klink dit so mooi, maar jy moet verstaan, hulle sien Jesus nie as God nie. En die God wat hulle aanbid is definitief nie die God van die Bybel, van die Ou Testament nie. So nou is daar 'n probleem, as hulle jou vang, dan hierdie Jesus aanbid, wel, dan is die straf vir dit is, ons kap jou kop af. Maar praat die Bybel nie daarvan nie. Hier had ek 'n bietjie ding, ek praat daarvan. So baie mense kla oor Sharia law, dit werk saam met hierdie Noahide ding. Hulle die twee goed werk saam, maar tog nie dink dis apart nie. Reg. Dan sien ek, dis 'n interessante ding wat ek gesien het, die nuwe wet van die registrasie van besighede wat ou Cyril ingebring het. Hulle wil nou, almal se besighede moet geregistreer word, jy moet elke 5 jaar registreer, moet nou besigheidslisensie hê, of jy op die hoek staan in sokkies verkoop, en of jy op daai hoek staan en vrugte verkoop, en of jy Spaza shop het, en of jy Pakistani is, en of jy skoene regmaak langs die pad, jy moet 'n besigheidslisensie hê. En die munisipaliteit sal natuurlik besluit of jy enetjie mag kry. So, hierdie is weer eens hierdie plan om die Black Economic Empowerment verder in te bring. Die blanke man en die blanke vrou moet op straat sit. Hulle kindertjies mag nie eet nie, mag eintlik nie skool gaan nie. Dis hierdie uitstoot van die blanke uit die samelewing uit. Maar dit is meer as dit. Dit gaan oor totale beheer oor alle ekonomiese aktiwiteite. En dit sal hulle koppel op jou biometric ID. So, wat dan? Jy sal eenmôre opstaan en sê hulle vir jou, sorry, op jou foon, ons het gesien, jy kuier op daai webbladsy, jy het 'n negatiewe opmerking gemaak oor Cyril die Sot, en nou wil ons net vir jou sê, jy kan nie meer jou besigheid bedryf nie. Dis waar ons op pad is. Hulle maak van jou 'n ekonomiese vlugteling. Goed. Nou kom ons kom terug na climate policies, kontrol van water en elektrisiteit, dis die climate policies. Hulle gaan tot jou riool, wil hulle met bots en drones en artificial intelligence, daar was 'n ou op die internet, sy naam was Ice Age Farmer, dit was sy YouTube kanaal, hulle het hom heeltemal afgehaal. Want hy het soveel, en daai ou was 'n walking encyclopedia. Hy het die wette so gaan uithaal, wat hulle so loop en suig uit hulle duime uit. En dan, elke keer as hy program oopmaak, dan sê hy, luister, kyk, hierdie program het hulle nou hier's nou 'n volgende wet wat hulle inbring. En onder andere sal hulle bekyk wat in jou asblik aangaan, en wat in die sewage aangaan, wat uit jou toilet uitkom. Die ding is so ver gevorderd, dat hulle sal kan uitvind, dat die koffiebone wat jy gebruik om koffie te maak, watter land kom dit vandaan? En is dit geregistreer op die blockchain? Dit is hoe ver hulle is. Ek kan vir jou ure besig hou. Daai man, ek weet nie waar gaan ons nou weer sy inligting kry nie, maar hy was op YouTube, hy het vir hom afgehaal. En dan natuurlik, sade. Ek sien daar is hierdie ding van die sade. Hy praat van, daar is iewers nou weer 'n plantwet wat inkom. Dit gaan alles oor hierdie sade. Hulle het dit gedoen in Kenia. Jy mag nie jou homegrown seeds, my boontjie sade wat nou bietjie vrykom hierdie jaar, ek mag nie dit vir die buurman gee nie.
ek moet dit gaan koop, die genetic modified, ek sal vloek, jy moet my oorsien, twak, moet jy gaan koop daar by, die selfde ouens wat die gif maak, om alles dood te maak, die bye dood te maak, is die selfde ouens wat die GMO sade maak. Ou moet gaan kyk aan wie dit behoort. Gaan dink bietjie mooi aan wie dit behoort. Reg. So, die sade, jy moet alles koop. En daai gif gaan jy eet ook. Dis interessant. Ek het nou die dag 'n baie oulike video, ek wil 'n video daaroor maak. Ek het dit opgetel. Ek het dit gesave. Dis hoekom hulle wil TikTok beheer. TikTok is vir hulle 'n major krisis. En dit het Netanyahu met sy groot bek nou die dag self gesê. Dis 'n groot probleem. TikTok is 'n probleem en Twitter is ook 'n probleem. Hulle gaan nou met Elon praat en hulle gaan TikTok oorkoop. Die Chinese mag nie TikTok hê nie, maar die Jode mag hom oorkoop. Interessant, né? Hoe werk dit? Maar hoe dit ook al sy, toe vertel daai vrou 'n baie interessante ding. En van hierdie GMO-mielies is daar 'n tipe van 'n ding wat hulle ingebou het. As jy gogga die mielietjie eet, of aan die mielie eet, dan ontplof sy pens. Goeps, daar is hy daarmee heen. Weg, gone. Toe sê sy maar, ons eet dieselfde gif wat in die ou saadjie ingebou is, sodat die gogga ontplof. Eet jy. En toe vra sy, toe sê sy, is dit nie die rede hoekom die mense deesdae die leaky gut syndroom het nie? Menende, jou pens, jou maag en jou darmpies val gate in. Hierdie mense is nie ons maatjies nie. Hoor wat ek vir julle sê, binne die volgende jaar gaan jy reikhalsend uitsien na die verwoesting van die aarde, dat God 'n bietjie kom skoonmaak. En dis nie 'n wederkoms nie, en dis nie 'n wegraping nie, so vir ingeval jy so gedink het. Reg, gaan die water beheer, hulle gaan jou elektrisiteit beheer. Ek het gesien, en dit het Vader vir my gewys in 'n droom, dat hulle tot ouens se sonstowe wegvat. So daai stofie wat jy nou het, buitekant, jy het hom gemaak met karton en folie en whatever, en nou maak jy jou kossies gaar, want jou krag is so beperk, jy kan nie nog die stoof aansit nie, en die gasbottel mag jy nie hê nie, want dis climate change. En dit vat vir die ouens se stoof. Kan jy dink waarheen is ons op pad? In die ou dae het jy die feodale landlord, want dis waar ons op pad is, daar sal nie grense wees nie, daar sal landlords wees, wat sekere areas beheer. Hierdie elite, Soros gaan 'n deel hê, en Bill Gates sal 'n deel hê, en daai sult, en dan is jy nou deel, dis jou feodale overlord, wat jou sal nou kyk, en as jy iets wil hê, dan moet jy met hom gaan praat, jy sal by hom hier, jy sal daar aansoek indien en AI gaan besluit of jy dit mag kry. Dis waar ons op pad is. Maar in die ou dae het hulle een oond gehad, een groot oond. En almal het hulle brood gaan bak by daai een groot oond. Dit is hoe dit gewerk het. Mag jy jou eie oond hê nie? Mag jy jou eie goedjies hê nie? You will own nothing and you will be happy. Dit klink vir my soos kommunisme. Dit klink vir my soos 'n bevel. Reg. No freedoms, no vegetable gardens. Jy moet hom registreer. Jy sê jou vegetable garden moet registreer. In Brittanje het hulle gesê met jou hoendertjies begin registreer. Want die hoendertjies dra nou siektes. Hulle spuit die siektes in die lug. Dis met al hierdie chemtrails, hulle spuit dit. En dan almal op een slag word verskriklik siek. En dan sê hulle, jy moet nou jab. Dis waar ons op pad is. Nou vegetable gardens. Geen saad vir jou nie. Nou hierdie higher loom saad, hierdie erfenis sade, jy sal dit nie kry nie, my ou maat. So dat jou vang met dit, is dit asof jy kontraband het. Jesus, jy het kokain in jou huis gehad. Dis gelykstaande daaraan om saad in jou huis te hê. Dis waar ons op pad is. Dan sluit ons jou toe. Never mind vir wat jy gesê het op Facebook. As ouens wat 2 jaar toegesluit is, omdat hy gesê het, hoekom word my belastinggeld gebruik om onwettige migrants in hotelle te huisves? Hulle sluit hom toe vir 2 jaar. Sluit 'n mamma toe met 'n baba van 6 maande. 2 jaar.
Hulle laat die pedofiel op die straat uit, sodat hulle plek kan hê vir die ouens wat freedom of speech oortredings gemaak het, speech oortredings. Binnekort sal dit thought oortredings wees. Dit wat jy gedink het, is 'n oortreding. Dis dieselfde met hierdie dinge van die gebedstories, maar ek sal nou daaroor praat. Dan die baie belangrike dinge. Nou weet ek nie, ek gaan nie klaarmaak nie, ek sal moet 2 keer praat. Hulle moet die ekonomie verwoes om hierdie stelsel te implementeer. Iemand sê vir my, DI has passed a law that no residential zone is allowed a greenhouse nor a tunnel. Nou ja. Ek weet nie of daar, is daar mense wat nog stem vir die DA? Wie stem nog vir die DA? Die DA is die globaliste. Die DA is nie jou maatjie nie, my maat. Die DA is nie gepla oor jou nie. Die DA sal die stelsel implementeer. Die DA se Joodse wortels is nie gepla oor jou regte en voorregte nie. Hulle gebruik jou om in beheer te bly en vet pensioene te trek. Kyk eens van hierdie ouens as hy omval na rollyn. So dik is hy. So, nou die gronduitonteiening moet hulle doen. Hulle moet die plase vat. In Suid-Afrika gaan hulle dit veral doen met 'n revolusie. Dit wil sê, hulle brand die plase, daar's 'n onrus, jy moet naderhand jou goed vat en vlug, want jou lewe is in gevaar. Ons is op pad soontoe. Die hoë belastings, jy sal naderhand nie meer kan betaal nie. Pensionarisse gaan nie meer sy huise eiendomsbelasting kan betaal nie. Never mind die smart meter en whatever nie. So wat word van jou? Ek het ander dag gesê, koop 'n tent. Kry 'n woonwa. Jy gaan veld toe. Gelukkig gaan Vader ons uitdryf Noord-Kaap toe. Vader gaan die stelsel in Suid-Afrika so laat val. Hy gaan jou dwing om te gaan. So as ek jy is, berei ek voor. Want jy sal nie kan bly nie. As jy bly, moet jy 'n baie goeie verhouding hê met Vader. En dan moet jy jou klaarmaak vir groot moeilikheid. En jy sal buite die boks moet dink. En jy moet op jou knieë bly, oggend, middag en aand. Hoor wat ek vir jou sê. Jy's in die groot verdrukking. Hier's mense wat dit nog nie verstaan nie. Sies tog. Hallo Petro. Reg. Herontwikkeling van die stede, herontwerp van die stede, dis waarheen hulle gaan. So as jy die stede so afbreek, dan herontwerp jy hom. Uit die chaos, 'n nuwe orde, orde op kou, 'n nuwe wêreldorde se lese. Uit die chaos, hulle skep die chaos, en dan gaan hulle vir jou 'n nuwe orde gee. En dan wil ek gou praat oor, hoeveel tyd het ek? Ek het nog 'n bietjie tyd. Ek is nou 'n uur aan die gang, ek kan nou vinnig praat. Die laaste bietjie praat. Ek wil gou met jou praat oor van Blikstemdromer se goed wat hy gesien het. Die 13de van die 11de 2023 sien hy die volgende. Hy sien die regering is in 'n hoek, hulle is onder druk. Dalk met druk uit die weste of die ooste. Ja. Blankes is onwillig om te aanvaar. Ja, hulle kom met die groen sopbakkie. Dis die groen sopbakkie Dream Vision wat hy gesien het. Hy sê hulle kom met so 'n groen sopbakkie na die blankes toe. En toe die blankes mooi kyk wat die regering aanbied, soos hulle woedend. En dit gaan alles oor, toe Vader vir hom daai ding gewys het, toe Vader nie vir hom gesê wat dit is nie. Hy het dit opgesit en gesê, ek weet nie wat dit is nie. Op 21ste van die 2de maand 2025 wys Vader vir hom. Dit gaan oor die vat van grond of eiendom. En 'n wet wat inkom dat jy per vierkante meter 'n teeneis moet indien. So, jy staan een môre op en daar het 6 plakkers agter in jou erf ingetrek en begin shacks bou. Nou wil jy jou grond terug hê. Nou sê die regering, ja nee, ons gaan jou help. Wat jy moet doen is, jy moet per vierkante meter eis en dit is wat dit jou kos per eis. Want dan is natuurlik 'n administratiewe fooi. Ja, ons kan nie vir jou werk nie. Jy werk vir ons werk nie vir jou nie. Dis hoe dit werk. En dit raak letterlik miljoene rande om so 'n teeneis vir elke vierkante meter in te sit. Hy sê dit kos baie geld. Hy sien hoe vlug die blankes uit Johannesburg. En Johannesburg lyk naderhand soos Lagos in Nigerië. Dit is waarheen ons op pad is. Reg. Goed, kom ons kyk. Ek het nog eers hierso. Ek het nog 'n paar goed wat ek vinnig wil sê. Ek wil nou net kyk. Ek het hulle nogal gemerk. Kom ons kyk. Kom ons daai in eerste uit. Ek het op stadium met my groepe daaroor gepraat. Ek het WhatsApp groepe
vir die blanke boerevolk, waarmee ek met hulle dinge bespreek en praat en hulle motiveer en inligting deurgee. Dit wat ek nou met julle doen, dit doen ek met hulle. Ek het hier 'n opskrif gehad oor die saag, die skaap, die Suidlanders, arrestasie van boereleiers, die revolusie. Nou ja, 22 November 1924 sê Siener, aan die ooste kom in die skemerte 'n saag uit en toe 'n garingboom. Nou so 'n saag is iets wat, ons weet almal wat doen 'n saag, né? Hy sny flenters. Dit is 'n revolusie, daar kom 'n revolusie in die ooste van die land uit. En dit sal heel moontlik Gauteng wees, maar heel moontlik dan Natal en van daar af oorspoel. Ek het al hieroor gepraat. Aan die ooste kom 2 wingerdlote uit. Ek sal nou vir julle verduidelik wat is dit. En toe staan daar perskebome en die vrug is net gespeen. Toe staan 'n uisterploeg en langsaan staan 'n man met grys klere, staan op die ploeg. Kom 'n garingboom in gesig, die onderste is droog en 'n mes sny hom in 2 stukke. Kom ek verduidelik. Skemerte kom oor die land. So ons is op pad, dit gaan nag word in Suid-Afrika. Hoor wat ek vir jou vandag sê, nag, werkloosheid, die geld gaan afgesny word, ons gaan nou daaroor praat, groot drama, reg? En dan is die 28 miljoen wat SASSA kry, hoe moet hulle leef? Daar is die geld nie, so hoe moet hy dit doen? So die regering gaan sê, wel, verkeer die pensioenfondse, hierdie ouens moet bly eet, nou brand hulle die land af. Willem Jong, kom ek hanteer het gou vir jou. Ek het nooit gesê, daar gaan nie 'n verkiesing wees nie. Ek het 'n opinie gegee. En die tyd toe ek het gesê het, was dit 2 maande voor die verkiesing. Kom ons sê dit gou, ek wil dit op video hê, want ek gaan hierdie ding plaas op YouTube. Willem Jong moet baie mooi daai video's gaan kyk. Ek het 2 of 3 gemaak in daai tyd, waar ek mooi dinge gaan uitlê het. Toe sê ek, na aanleiding van die krisis wat hulle het met MK, as hulle MK nie kan bring na die verkiesings, na die polling stations toe nie, gaan Natal brand. Want MK soek Natal. En MK wil nie saamwerk nie. En MK gooi sy lyf rond. Zuma gooi sy lyf rond. So asseblief, ek het 'n opinie gegee, ek het nooit 'n profesie gemaak nie. Ek het nooit gesê Dani se Botha is 'n valse profeet nie. Ek het gesê Dani Botha het verkeerd verstaan. En hy het verkeerd verstaan, want 23 September was daar geen wegraping nie. Willem Jonk is ook 'n verdwaalde. As jy hom wys op die waarheid, dan verduidelik ek vir jou, ek is die probleem. Iemand sê vir my, ISO 222 will lead to cash being illegal in 16 months from now. Daar sê, dankie. Dankie dat jy dit vir my sê, maar ons het weet, ek het gesê cashless is hier. Willem Jonk, ek het 'n opinie gegee. So, baie mense het opinies gegee. Wat het ek gesê van Dani? Ek het gesê Dani het verkeerd verstaan. Ek het gesê Dani, gaan luister my video. Daar is nie 'n wegraping nie, Dani Botha. Jy het verkeerd verstaan. God het ook nie vir hom gesê daar is 'n wegraping nie. Inteendeel, God het vir hom gesê, wat het God vir hom gesê? Die groot verdrukking het begin. Gaan luister, ek het Dani Botha se podcast gaan luister met Isak op Nuuspot. Toe vra Isak vir hom, maar wat het jy dan nou gesien dat jy gedink het 23 September? Toe sê hy vir hom, ek het nie gesien 23 September nie. 'n ander man het gesien en ek het sy datum oorgeneem. Hy sê, wat God vir my gesê het, is die groot verdrukking het begin. So hy het verkeerd verstaan. En ek het hom gesê, jy het verkeerd verstaan. Ja, so, Willem Jonk is maar een van daai sotte. So ja, ons het 2 sotte nou hier. Ja, nee, hulle vries eenvoudig die rekeninge. Ja, nee, kom ek gaan terug. Ek wil klaar praat hierso. Aan die ooste kom in die skemerte 'n saag uit, daar kom 'n revolusie in Suid-Afrika, bloedige revolusie. Die CIA is besig om Zulus op te lei. En die Britse intelligensiediens is besig om Soetos op te lei. So maak nie 'n fout nie. Die buiteland is betrokke hier. Hier is 'n derde magbedrywighede hier. Hoekom samel jy geld in? Samel ek geld in? Ek het 'n liefdadigheidsfonds. Jy geweet ek het 'n liefdadigheidsfonds. Het jy geweet ek bedryf 'n liefdadigheidshulpfonds? Ja. Ek kry nie vreeslik geld in nie. Baie mense, weet jy wat doen mense? Hulle sien ek is bekend.
dan kom vra hulle my vir brood en melkgeld. Die mense, my blanke volksgenote kry swaar, hulle kry swaar. So, my groepe gee vir my geld, hulle vertrou my, ek is baie dankbaar daaroor. My rekening is ook vir almal om te sien, SARS weet wat my rekening aangaan. En van daai gelde gebruik ek net so vir blanke hulp. Daar is nie altyd baie geld nie, maar partymal is R200 vir 'n ou genoeg vir bietjie krag en 'n brood. Dit help hom deur vir die volgende paar dae tot hy weer sassa kry. Nee, dis moet gesê word. Ek is nie skaam om dit te sê nie. Ek is nie 'n krimineel nie en ek is nie besig met bedrog nie. So ja, hulle gaan probeer, maar hulle gaan dit nie reg kry nie. Vader het my laas jaar gewaarsku, toe sê hy vir my wat moet ek doen. So ja, kom ons gaan aan. So aan die ooste kant, waar is dit? Hier in Pretoria sal 2 wingerdlote uitkom. 2 belangrike wagters op die muur, blanke persone, gaan aangekla word. 2 belangrike persone onder die blanke wagters op die muur, ouens wat waarsku, gaan aangekla word. Dit gaan groot weer nuus wees, jy sal dit in die koerant sien. Ek praat nie van Willem Petzer hulle se saak nie. Ek het van die begin af gesê, dit wat ek sien is nie Willem Petzer nie. Toe staan daar perskebome, wat is dit? Dis die volk. En die vrug is net gespeen. Wat is die vrug wat gespeen is? Beteken die mense begin vrugte dra, hulle begin die dinge sien. Dit wat ek vir jou nou sê, dit wat ek nou vir jou sê, is dinge wat jy gaan sien in vervulling gaan. Dan gaan die volk sê, Deborah het gesê, kyk, dit sien ons nou in vervulling gaan. Toe staan daar 'n eysterploeg. Hierdie het te doen met die volk wat onttrek. 'n Eysterploeg is 'n groot, sterk organisasie wat sekere werk kan doen. Nee, Willem Jonk, jy werk nie vir die Heilige Gees nie. Jy werk vir Satan. Kom laat ons net eerlik wees met mekaar. Dan sê 'n man met grys klere staan op die ploeg. Wat is 'n man met grys klere? Is 'n persoon wat 'n geestelike leier is. Willem Jonk, ek waarsku jou vandag. Jy's besig om 'n gesalfde van die Vader aan te kla. Vader gaan vir jou bymekaar maak. Lekker naweek vir jou ook, hoor. Kom ons gaan aan. Dan kom daar 'n garingboom in gesig. Wat is dit? Dit is 'n ou regering wat sy tyd uitgedien het. Dis hierdie regering. Die onderste een is droog en 'n mes sny hom aan 2 stukke. Ons gaan sien hoe gespat die genoe uit mekaar uit. Hierdie Government of National Unity gaan heeltemal uit mekaar uitspat. Nou het ek nog een. Luister mooi. So hy praat van hierdie revolusie en moeilikheid. Dan dit loop saam met 'n ander ene. Toe is daar 'n skêr op die skaap, maar die skaap loop. Wie is die skaap? Dis die boerevolk, dis die blanke. Daar's 'n skêr op die skaap. Wat het 'n skaap? Wol. So as jy die wol afsny van die skaap, dan vat jy wat van die blanke weg. Jy vat sy eiendomsreg weg, jy vat sy eiendom weg, jy vat sy bankrekeninge weg. Jy vat sy werk weg. Hy kan nie werk nie. Jy is besig jy's besig om te steel by hom. En toe is die skêr op die skaap se nek. Menende hy wil die nek afsny van die volk. Hy gaan hom slag. En toe verander dit in een Engelsman se hand en gesig. So wie sit agter dit? Die Britte. Die Britte gaan sien in die volgende 6 maande gaan ons groot dinge sien in Suid-Afrika. Want ons sien klaar die implementasie in die laaste jaar wat na vore kom. En ek het dit nou vir julle genoem. Toe is dieselfde skêr weer op een vark. Wat is 'n vark? Dis die kapitalistiese ekonomie. Dis die ekonomie is 'n vark. Eers keer hy die vark, maar naderhand is hy in die vleis. Eers keer hy die vark, en wat doen hy toe? As jy die vark begin slag, dan slag jy die kapitalistiese ekonomie. Die ekonomie wat geld gemaak het, stort ineen. Of dit via wette is, hierdie wette wat Cyril Ramaphosa so invoer, hulle gaan hom toepas. Jy gaan jou werk verloor, jy moet begin beplan daarvoor. Alwyn, jy moet toch vir my sê, met wie praat jy? As jy sê, jong pas op veroordeel, sê bietjie vir my, met wie praat jy? Dan kan ek op jou tap dance. Toe is dieselfde skêr weer op een vark. Eers keer hy die vark, maar naderhand is hy in die vleis. Toe is ek is die boerevolk, by die vark, en hy sny so 'n moot spek uit. Menende, hierdie slagting van die ekonomie sal op die ou einde lei tot die herstel van die boerevolk en God sal vir ons alles teruggee.
So, toe saag die saag een hout in die Unie aan 2, toe is dit een populierhout. Is dieselfde, kan jy sien, is dieselfde visioen. So as hy die saag gehad, en wat gaan die saag doen? Hy gaan die garingboom, die ou regering, hy kom vir hom. Hierdie saag die garinghout in stukke, en dan verander hy in 'n populierhout. Wat is 'n populierhout? Dis 'n doringbosregering. Dit is waarheen ons op pad is. En nou wil ek praat van gou die 3 oorlogswolke, en dan is ek klaar. Job creation is taking the minority jobs away, giving it to the majority. Daar sê, dis eintlik, dit gaan nie oor dit nie, dit gaan oor, neem die werk van die blanke weg en gee dit vir die nie-blanke, want die regering kan nie werk skep nie, dit sit nie in sy vermoë nie, hy's gam. En op die ou einde van die dag, om werk te skep, moet hy dit gaan steel by die blanke. Dis wat jy sien. Kom ons praat gou oor die 3 war clouds, net so vinnig. Dis iets wat Blikstem Dromer gesien het, en Vader het my ook verduidelik, en ek wil dit weer byvoeg, dat julle die tekens van die tye kan lees. Hy sê daar kom 3 oorlogswolke aan. Hy sê, maar die blanke in Suid-Afrika steur hom nie daar nie. En hy weet nie wat al 3 is nie, maar hy sê die eerste een lyk soos 'n insident in die Limpopo, iets te doen met Zimbabweërs, 'n xenophobic incident. So ons moet maar kyk wat gebeur in Noord-Transvaal, Limpopo. Ja, mense wil nie luister nie. Oor die mense is baie, kyk die ouens wat my goed kyk, hy kyk ook nie die eerste 30 sekondes, dan wil hy vir my verduidelik hoe werk dinge. Die blankes wil nie luister nie, so ons gaan voel, ons gaan seer kry, en ons gaan, baie mense lewens gaan verlore wees in Suid-Afrika, omdat ons nie geluister het nie. Dit is soos mense wat hulle huis bou, en het reën verskriklik, en dan sê ons vir ouens, daar gaan 'n modderstorting plaasvind. Jong, jy moet liewer trek, dan sê daai ou vir jou man, hier bly ek. Ek gaan nêrens heen nie, daar's nie 'n probleem nie. En die volgende oggend hoor jy, soveel is dood, want die modderstorting, en daar's nie meer huise nie. Dis dieselfde, die blankes is daar, hulle wil nie luister nie. Dit kuier nog in die kroeg, dit eet nog uit en ry nog nuwe karre. So ja, op skuld. Hierdie ou sê BEE and affirmative action is a silent genocide destroying marriages because of unemployment, correct. Maar die plan is om die blanke te verwoes, dit is so. Die blanke moet van alles ontneem word, want die blanke is die ware Israel. En ons vyande weet wie ons is, dis ons wat nie weet wie dit is nie. So die eerste een is, van die 3 war clouds, die eerste een is 'n incident in Limpopo. Die tweede een is, wanneer hulle die ANC se 2.1 miljard wat hulle leen per dag afsny. Dit het God vir my gesê. Hy het vir my gesê, die second war cloud is dit. En dan die third war cloud, vermoed ek, is die dood van 'n baie belangrike swart politieke leier in Natal. Met die gepaardgaande groot onluste. So ja, dit is my kort en my lank. My kort en my lank. Ek wil vir jou sê, dis interessant op so, ek het 'n laaste een, ek het hierdie een vergeet. Ek het 'n persoon wat gereeld vir my sy inligting stuur, sy drome stuur, hy's op een van my groepe. Ek gaan hom nie noem by die naam nie. Op 31 Maart 2025 sien hy so, nuwe bykomende belastingbeplanning is in die pyplyn vir die volk. Dit is gemik teen jou woning, die gerief wat jy vir jouself tot stand gebring het. In die nanag sien ek hulle, die wit liberales kom in jou huis, ek sien 'n groot bont mat op die vloer, 'n vloerbedekking. Ek sien hulle skryf jou voor en dis asof jy geen sê het in jou eie huis nie. Op 27 Maart 2025 sien hy so, daar kom 'n swart man, 'n waardeerder voor my, en hy stap na 'n bordjie teen die muur, en hy skryf, hy waardeer my huis vir 'n hele paar miljoen rand. Dit verstom my toe, omdat dit vir my voorkom, asof daar 'n hoë, valse waarde aan my eiendom geheg word. Terwyl ek nog hierdie onwerklikheid bekyk, kom 'n wit vrou en sy plaas 'n hele paar 100.000 rand by hierdie waardasie by my woonplek is nou baie miljoene werd. Ek dink toe dit is werklik nie moontlik nie. 'n Volgende droom sluit in die nanag hierby aan. Toe sien ek 'n blanke man, hy's lankal oorlede, maar dis asof hy nog in die lewe is. En hy bring die boodskap dat ons almal uit ons woonplekke sal gaan.
ons sal uit ons woonplekke uitgehaal word, ons sal van adres verander, totdat die groot veranderings gedoen is. Ons sal aansoek moet doen om gehelp te word. Jou maandelikse inkomste, staatsfondse, alles, sal jou aansoek vergesel, en dit sal ingestuur word saam met jou aansoek. Die woorde kom, daar sal miljoene in randwaarde na jou terugkom, en in die begin sal die mense traag wees om daarmee te begin, maar soos die tyd loop, sal al hoe meer hierdie pad haastig loop. So hulle gaan met stories kom na jou toe. En nadat hulle jou uit jou eiendom het, en jy sit letterlik op straat, gaan hulle sê, nee, ons gaan jou help. Joe, dis sleg in hierdie land. Ons gaan jou die Universal Basic Income Grant gee. Dit wat die paus gesê, die UBI, dis 'n kommunistiese stelsel. Almal kry iets, of jy 'n chirurg is, en of jy 'n polisieman is, en of jy 'n misdadiger is, en of jy die vloere sweep, en of jy in die tuin werk, almal sal dieselfde UBI kry. Wat beteken wat? Dis kommunisme. En jy sal dit kry op grond van jou goeie gedrag. Jy mag nie teen die regering praat nie, mag nie oor Jesus praat nie, mag nie praat oor geloofsake nie, mag nie bid in jou eie huis nie. Luister mooi waarheen is ons op pad, dis klaar in ander lande. Dan anders sny ons jou UBI af, en dan kan jy kan sterf van die honger in jou huis. Ons sal worry nie oor jou nie. So, dit is wat, en dis nie net ek wat so sê nie, jy gaan in die ry staan met jou foon, en hy sal werk op die QR-code. Hoor wat ek vir jou sê, die digital ID sal geïmplementeer word op jou foon. 18 Mei 2025. Daar kom 'n donker wolk oor die boerevolk, die magte van geld staan soos hoereerders met afgodery voor die volk om hulle te vernietig. Dis die global elite. Hulle lyk wit, soos die blanke ras, maar hulle onheilige werke van vernietiging gaan hulle vooruit. Daar is meer as een lokaal waaruit hierdie bedrog en venyn sy verskyning gaan maak. Die wat waaksaam en nugter is, sal geestelik ontvlug uit hulle kloue uit. Hy's reg, maar die volk is aan die slaap. Robbie, jy moet maar my goed luister oor artificial intelligence. Ek het verskeie video's daaroor gemaak. Gaan deur my video's. 19 Mei 2025, van die noorde tot die suide, die ooste tot die wyste, kyk ek in die lig op groot donker wolk. Massas kom oor die aarde so ver as wat my oog kan sien. Angs oordek die oppervlakte van die aarde. Die tyd van die mense toneelspel is verstreke. Dis verby. Ek kyk na die laaste oopkol op die horison, totdat die donker wolke dit toemaak. In die nanag sien ek die stryd wat kom oor verbastering, verbete gevegte wat gaan kom oor elkeen se reg tot identiteit. Dankie, Joe. So, dis 'n vriend van my, hy's 'n baie bekende kontak op my groepe. Hy plaas gereeld sy goed, en dan stuur ek dit vir my ander. En ek het gedink, hierdie is so belangrik, dit sluit aan met wat ons hierso sien, dit sluit aan met die hoë belastings wat hulle wil inbring. Daar gaan belastings wees op alles. Op die ou einde van die dag, gaan hulle kom vir alles wat ons het. En dit staan in jou Bybel, dit staan in Sefanja 3. Hier sal 'n geringe, hoekom 'n geringe? Geringe en ellendige volk oorbly wat by die naam van Jahwe sal skuilings soek. Gering, klein groepie, min, die res is uitgemoor. Of hulle het gevlug oor see, hulle het gedink is beter daar. Dit sal nie beter wees nie. Hierdie ding kom van die hele wêreld. En 'n ellendige, geringe en 'n ellendige volk sal hier oorbly. Daai ellendige volk is iemand wat alles verloor het. Maak jou gereed, jy gaan land in die Noord-Kaap, jy sal daar land as 'n ekonomiese vlugting of 'n vlugteling wees as gevolg van die geweldige, die bloedige geweld in Suid-Afrika. Maak jou gereed, waar jy kan, kyk of jy 'n tent kan koop. As jy dan nie 'n woonwa kan koop nie, maak jou gereed, hier kom moeilike tye. Al prep jy net water en 'n bietjie kos, en jy kan niks anders te doen nie, doen dit. So, hierdie is my kort en lank. Nou ja, ek is sommer bly ek kon van hierdie ander sotte se antwoorde, se vrae kan hanteer. Want hier's geweldig baie, hierdie volk hardloop op valse getuienis. Jy moet hulle sien. Hulle is 'n klomp skinderbekke en hulle hardloop op valse getuienis. Een sal ietsie hoor en dan wil hy dit vir almal vertel. Hy het nou iets gehoor oor Deborah, hy het geen bewyse nie. Hy luister nie eens 'n hele video klaar nie. Maar hy wil vir jou verduidelik jy's vals. Maar hy is die ou wat valse getuienis self spreek. Ek is redelik keelvol vir die volk. Ek sê vir jou met baie liefde, die volk is nie by nie, en hulle gaan in die volgende jaar agterkom. Hulle het hulle heeltemal misgis
met alles wat hulle gedink het, is vaste beginsels in hulle wêreld. Ons is in vir swaar kry. Nou ja, hierdie is my kort en my lank. Ek het 'n hele rukkie gepraat, omtrent, wat ek sien hoe lank het ek gepraat. Ja, ek het bietjie meer as 'n uur gepraat. Ek kan nog so 5 minute se vrae antwoord. Many say they are Christians, but you will see them through their fruits and being obedient to God. Dit is waar. Ja, nee, jou God gaan my stem wegvat. So, wanneer hierdie dinge begin gebeur, sal julle my nie hoor nie. God gaan my stem wegvat. Ja, nee, so julle moet maar luister wat Deborah nou sê. Ek het hom nou vir julle mooi verduidelik. Ek kan nog 'n halfuur praat. Kan jy moontlik weer die grens in die Noord-Kaap gee? As jy Noord-Kaap toe wil gaan, op hierdie stadium, die Noord-Kaap wil ek vir jou sê, oop vir jou om heen te gaan. Die moeilikheid kom later. Bly van die see af weg. 200 km van die see af binneland toe. Asseblief. Moenie by die see, moenie nou dink ek los Pretoria, gaan in my huisie koop en dan gaan ek daar 'n huisie koop in Springbok, reg langs die see nie. Don't do that. Bly van die see af weg. Ek gee nou goeie raad. Later van tyd sal die volk moet inskuif in hierdie area wat ons sal sê van Loederitsbaai af na Lichtenburg, na Prieska, terug na Loederitsbaai toe. Maar dit is heel wat later, down the line, onder die Doringbos regering, is nie nou nie. Ja, some will have to separate themselves from family and friends if you are a child of God. Dit is so. Meeste ouens gaan die stelsel vat. Hoekom? Soos wat die meeste ouens die jab gevat het. Dit is net te veel moeite om weerstand te bied. Hy gaan nie sy wêreld omver gooi nie. Dit is makliker om in te val by die stelsel. So die meeste mense gaan dit doen. Maar soos ek sê, Vader gaan ons met die bloedige geweld wat kom, want wanneer daar nie meer geld is om SASSA te betaal nie, dan moet 'n ou vir jouself sê, jy kan nie met 'n honger mens redeneer nie. So ons gaan dit sien. So, as jy dink jy kan met 'n honger ou redeneer en vir hom die liefde van Jesus kan verduidelik, good for you, kyk of dit vir jou werk. Baie sendelinge, dit het nie vir hulle gewerk, hulle is dood in die proses. Nou, maar die ineenstorting kom. Die FSA soek 'n regime change in Suid-Afrika. Luister mooi wat ek vir julle sê. En die Britte en die Europeërs is in on the deal. En die nuwe regering wat hulle op gaan opbring, wat hulle in plek gaan stel, daai nuwe regering gaan die land leegsteel. Al hierdie steenkool wat hulle nou gekanaliseer het onder andere China toe, baie van ons steenkool gaan Duitsland toe klaar, hulle soek meer. Duitsland gaan 'n oorlogsekonomie oprig met Suid-Afrika se steenkool. Hoor wat ek vir jou vandag sê. Reg, hierdie hele idee van the new green deal, alles gaan uit die bus uitval. Europa is besig om klaar te maak vir 'n oorlog teen Rusland. Hulle soek 'n oorlog teen Rusland, want hulle is ekonomies bankrot, hulle wil ontslaa raak van die klomp jong blanke mans, hulle gaan die replacement projek inbring. Hoekom moet ons Noord-Kaap toe trek, sê Kylie? Kylie? Want op die ouene sal dit die veilige plek wees. Jy hoef nie nou al te trek nie, maar sorg dat jy, hoekom raak jy nie deel van Suidlanders nie? So jou familie verstaan miskien meer van wat besig is om te kom. Miskien moet jy 'n bietjie met hulle om 'n tafel gaan sit, Kylie. Dan gaan praat jy mooi met hulle en dan vra jy vir hulle, hoekom het julle Noord-Kaap toe getrek? Wat weet julle wat ek nie weet nie? Ek sou voorstel. Wat moet ek as 'n enkel vrou met 'n eiendom doen? Ek tree nou af, moet ek eiendom verkoop? Kwek, watter area is jy? Dit hang al, ek wil vir jou sê, ek sal saggies beweeg Kaapse kant toe. Dis wat ek sal doen. So, jy tree af, hulle gaan hierdie eiendomsbelastings opstoot. Johannesburg, ja, Johannesburg sal binnekort Lagos word. Ek het gehoor, die ouens sukkel om hulle huise te verkoop, want jy moet die planne indien. En die plek waar julle planne gestoor is by die munisipaliteit, is so de mekaar, 'n kat kan kleintjies kry daar. So, die ouens moet hulle planne blykbaar oor optrek, as dit 'n extra 30, 40, 50.000 rand om planne oor op te trek. Nee, ek sal in Johannesburg nie bly nie, al betaal jy my. Gaan na suidlanders.co.za, dan gaan kyk jy
Wat sê Suidlanders? Word deel van die Suidlander onttrekkingsplan. Kylie, wat is jou plan as daar nou 80 miljoen in Suid-Afrika wat honger is en hulle dink jy het kos? Wat is jou plan? Het jy 'n plan? Gideon sê hy wil ook skuif. Ja, nee, ons almal wil skuif. Maar die tyd is nog nie daar nie. Nader aan die tyd sal dit beter raak. Nog vrae? Ek kan nog so 'n minuut of wat praat? Ek kan 'n minuut praat. 3 minute, dan is ek klaar. Dan het ek my deel vir volk en vaderland gedoen. Limpopo is die blankes minder, ek dink julle is 'n persentasie of 2% van die hele Limpopo bevolking. So, wat dink jy? Dink jy, Beauty, dit is 'n goeie plan as julle, ek meen, is daar vir elke blanke 'n 9 swartes is, dink jy dit kan werk? Everything is about slave taxes, good, dit is so. Charles says 3 maande in Kuruman. Ja, jy moet sterk wees. Nee, Gideon, ek is bly. Ek dink wat jy gesien het is miskien meer simboliek, menende die boerevolk gaan daar grond, ons sal daar bewoon en bewerk. Ek is nog nie in die Noord-Kaap nie, nee. Ek het nog werk om hier te doen. So ja. Ja net, maar almal in Suid-Afrika moet asseblief nie in die Noord-Kaap gaan sit nie. So, die Noord-Kaap het God op sy gesit vir die blanke vlugtelinge in Suid-Afrika om die boerevolk by mekaar te kry. Ons is 'n handjie vol. Nie alle blankes in Suid-Afrika is boerevolk nie. So, daar's 'n klomp wat wit lyk, wat glad niks nie eers wit is nie. Jy gaan sien hoe klim hulle op die vliegtuie met hulle dubbele paspoorte. Hulle moet almal gaan. Waar bly ek? Noord van Pretoria. Ek ken nie die areas in die Noord-Kaap nie. Nader aan die tyd sal dinge duideliker raak. Vir my in elk geval. Nog vrae?